Hallo en welkom by ons diep duik in gestoorde prosedures in SalServer. In hierdie video sal ons ondersoek hoekom gestoorde prosedures 'n kragtige hulpmiddel is om werkverrigting te verbeter, sekuriteit te versterk en databasisbestuur te vereenvoudig. Of jy nou 'n ontwikkelaar of 'n databasisadministrateur is, om gestoorde prosedures te verstaan kan jou help om doeltreffender en betroubaarder stelsels te bou. Kom ons begin. Gestoorde prosedures verbeter werkverrigting omdat hulle vooraf gekompileer en gekas is, wat SalServer toelaat om hulle baie vinniger uit te voer as ad hoc navraag. Met gestoorde prosedures word kode hergebruik en modulariteit makliker, aangesien algemene take een keer geskryf en verskeie kere hergebruik kan word, wat duplisering verminder en 'n netjiese organisasie bevorder. Gestoorde prosedures maak gesentraliseerde besigheidslogika moontlik deur al die dataverwante reëls en berekeninge op een plek te hou, wat konsekwentheid oor toepassings en gebruikers heen verseker. Verbeterde sekuriteit word deur gestoorde prosedures bereik deur gebruikers toestemming te gee om dit uit te voer sonder direkte toegang tot die onderliggende tabelle, wat rolgebaseerde toegangsbeheer ondersteun en ongemagtigde datamanipulasie voorkom. Gestoorde prosedures vereenvoudig instandhouding en ontvouting omdat veranderinge aan die logika net op een plek aangebring hoef te word, wat foutopsporing makliker maak en die kans op foute verminder. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Soos ons Ant 27 gesien het, bied gestoorde prosedures beduidende voordele. Dit verbeter werkverrigting, bevorder kodehergebruik, sentraliseer besigheidslogika en versterk sekuriteit. Hulle is 'n hoeksteen van doeltreffende databasisbedrywighede in SalServer. As jy dit nuttig gevind het, moenie vergeet om te like, te deel en in te teken vir meer insigte oor databasis beste praktyke nie. Gelukkige kodering!